Welkom terug, geliefde. Ons is tans in week 1 van ons nuwe reeks Begin Klein, Bly Getrou. En in hierdie week help ons mekaar om te ontdek hoe een woord wat deur God gegee is, jou fokus vir die hele jaar wat nog voor lê en die res van jou toekoms jou kan vorm. Onthou, dis dikwels die klein dinge wat niemand sien nie, wat lei tot die groot dinge wat almal wil hê. Daar is die waarheid wat ons hierdie week ondersoek. Nou vandag herinner ons onsself, God meet nie jou impak aan die grootte nie, nê, maar hy meet dit aan jou getrouheid. In Matteus 25 vertel Jesus die gelykenis van 'n meester wat sy diensknegte elke verantwoordelikheid gee oor 'n sekere bedrag geld. Hulle het almal verskillende bedrae gehad. Nou die meester verwag nie dat hulle almal dieselfde resultate moet lewer nie. Hy kyk wel eerder of hulle getrou was met wat hy aan hulle toevertrou het. Toe die een dienaar getrou optree met die bietjie wat hy ontvang het, sê die meester vir hom die volgende: Die eienaar het hom geprys en gesê, uitstekend, jy is 'n voortreffelike slaaf, een op wie ek kan staatmaak. In die kleine het jy jou betroubaar bewys, daarom gaan ek nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou. Kom vier saam met my fees. Geliefde, dit is so duidelik, God vereer getrouheid, nie die grootte nie, nie die size van die projek nie. Hy vier getrouheid. Nie talent nie, nie invloed nie, nie volmaaktheid nie, getrouheid. Hoe maklik is dit nie om te dink God is net beïndruk met mense wat groot dinge doen nie. Nee, diegene wat preek vir duisende of wat boeke skryf, wat sendingwerk doen. Maar jy voel dalk jy probeer net dinge bymekaar hou by die huis, jy probeer net aanhou bid. Jy probeer net jou gesin lief hê of net leer om stil te raak. Nee, as ek net kan stil raak in die teenwoordigheid van die Here, dis my uitdaging, né? En tog sê God, in die kleine het hy jou betroubaar bewys. Dis wat hy soek. Dis wat hy gebruik, geliefde. Dis nie die groot dinge nie. Dis die klein dinge. Ons begin klein. Ons bly getrou. Dan is daar 'n groot verskil wat vir ons wag. Nou, dink vandag hieraan, hè. Wat is die klein dinge waarmee God jou nou vertrou? Is dit jou tyd? Is dit jou woord? Is dit jou gesindheid? Is dit daai een woord wat jy hierdie week probeer ontdek, wat jy hoop die Here vir jou gaan sê en jy bid en vir hom vra? Ek weet, ek het gevra en die Here het vir my duidelike woord gegee. Begin om daardie een area ernstig op te neem. En onthou, wat jy nou getrou doen, vorm wat God later aan jou sal toevertrou. Nee, daai is belangrik. Wat jy nou getrou doen, gaan wees hoe die Here jou later gaan toevertrou met meer. Nou, God se logika werk anders as die van die wêreld. Die wêreld sien groot dade, God sien getroue harte. Daarom sê ek, geliefde, begin klein, bly getrou en wees gereed om saam met hom fees te vier, soos daai getroue dienskneg. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir u genade oor ons lewens. Dankie dat u vir ons leer in die skrif, dat u het vir verskeie mense, verskeie opdragte gegee, verskeie take gegee. U het hierdie diensknegte toevertrou met verskillende dinge. En dat u het nie gekyk na die resultaat en u het gekyk na hoe hulle dit gedoen het, nee. Nie die grootte van die taak nie, maar die getrouheid van die hart. En daarom vra ek vandag, Here, dat u die getrouheid van ons harte in die voorgrond van ons gedagtes sal bring en dat ons dit sal oorweeg, dat ons dit op die weegskaal sal sit en sê, Here, dit is waarna u kyk en besef, dit is waarna u kyk. En daarom vra ek, Here, louter ons getrouheid. En as ons dan agterkom waar die gewig van ons getrouheid lê, dat u ons daar sal help met meer genade. En dat ons in daai proses die genot sal kry wat dit is om naby aan u te wandel en naby aan u te leef. Here, ek vra net vir meer genade sodat ons meer getrou aan u kan wees. Dis getrouheid wat u meet, bo alles. Daarom vra ek, Here, skenk vir ons die genade om getrou te wandel in die klein dinge. Nie vir die uitkoms van groot goed nie, maar in die uitkoms van getrouheid. Dit is waarna u toe ons nooi. U nooi ons nie vir groot resultaat en u nooi ons na getrouheid toe. En Here, ek weet die belofte dat wanneer ons getrou is, dan sal daar later groot dinge kom. Maar mag ons nie jaag vir die groot dinge nie. Mag ons jaag om getrou te wees in die klein dinge. Dis ons gebed nou in die naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, as jy nog op pad is werk toe, ry veilig. As jy dit vanaand eers luister, ek hoop jy het 'n sinvolle dag gehad. Mag jy die genade en die guns van Jesus ken en dit beleef en dit ook so uitleef. Gaan in vrede. Totsiens.